Goeiedag allemaal, dit is Theo en dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Kom ons gesels oor Hagar. Wie is Hagar? Genesis 16 vers 1. Maar Sarai, die vrou van Abraham, het vir hom geen kinders gebaar nie en sy het die Egiptiese slavin gehad by die naam van Hagar. Met ander woorde, sy kom uit Egipte uit. Genesis 16 vers 6. En Abraham antwoord Sarai, daar is jou slavin in jou hand. Doen met haar soos dit goed is in jou oë. En toe het Sarai haar sleg behandel en sy het van haar af weggevlug. Nou ek glo ons allemaal ken die hele story, die agtergrond van hierdie gebeure. Maar ek wil vandag vir jou sê, as kind van die Here, is jy nooit alleen in enige stryd nie. Genesis 16 vers 7. En die engel van die Here het Hagar by 'n fontein in die woestyn gevind. Onthou, Hagar was 'n Egiptiese vrou. En die Here praat met haar en hy vra in vers 8, Hagar, slavin van Sarai, waar kom jy vandaan en waar gaan jy heen? En sy antwoord, ek vlug van my meesteres Sarai af weg. Nou die verhaal gaan verder hoe die Here haar terugstuur na Abraham en Sarai en die verbond met haar sluit oor Ismael. Hoor wat sê die Here in vers 9, gaan terug na jou meesteres en verneder jou onder haar hande. Ek sal jou nageslag grootliks vermeerder sodat jy vanweer die menigte nie getel kan word nie. Ook sê die Here vir haar, kyk, jy is swanger en sal 'n seun baar en jy moet hom Ismael noem, want die Here het jou in jou ellende verhoor. Nou hierdie woordjie Ismael is Ismael in Hebreë, dit beteken El Shammah, sy oorsprong, die God wat hoor. En die Here het jou in jou ellende verhoor. Nou hierdie woord verhoor is in Hebreë onihi, wat kom van die woord ana, wat dui op depressiwiteit, op lyding, in moeite, in ellende of in probleme. En hier in die woestyn waar Hagar teleurgesteld, onseker, hartseer en eensaam was, roep sy opgewonde uit in Genesis 16 vers 13. Toe noem sy die naam van die Here wat met haar gespreek het en sê, U is 'n God wat sien, El Roi. Nou weet jy wat, as jy na alles rondom jou kyk, al die swaar kry, ellende, eensaamheid, jy bevind jouself in eensaamheid en in ellende. Maar een ding weet ek, El Roi, die Here sien jou. Dink net so 'n bietjie terug aan die hele weerma van Ben-Hadad, die koning van Aram, wat opgerig het om een man Elisa gevange te neem. 2 Koning 6 van vers 13. En Ben-Hadad, die koning van Aram, sê, gaan kyk waar Elisa is, dat ek hom kan laat vang. En daar is aan hom te kenne gegee en gesê, hy is daarin dood dan. So het hy dan daarin perde en strydwaans en 'n swaar leer gestuur en het in die nag gekom en die stad omsingel. Dit alles om een man, Elisa, te vang. En Elia se dienaar is met vrees gevul en roep uit, ag my Heer, hoe sal ons maak? Maar Elisa antwoord, vrees nie, want die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. En Elisa het gebid en gesê, Here, open tog sy oor, dat hy kan sien. En die Here het die oog van sy dienaar geopen, dat hy kon sien. Weet, eens was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elisa. En ek wil jou vandag aanmoedig, moet nooit weer sê, ek is alleen nie. Want ek verseker jou op grond van die woord van die Here, hy sien jou, El Roi. En hy sê vir jou in Jesaja 41 vers 10, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou en ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. 5 maal word die woordjie jou hier gebruik. Moet nooit weer sê die Here het my verlaat nie. Die Here het my vergeet nie. Want die Here sê vir jou El Roi. Jesaja 49 vers 15. Kan 'n vrou haar suigeling vergeet dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie? Of kon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer en jou mure is gedurig voor my. Weet Jesus se belofte aan jou is in Matteus 28 vers 20 gesê, en kyk, ek is met jou al die dae tot in die volëinding van die wêreld. En weet jy wat? Die Here saam met jou is 'n oormag teen die aanvalle van die vyand. Johannes 4 vers 4. Jy is uit God, my kind, en jy het hulle oorwin, omdat hy wat in jou is, groter is as hy wat in die wêreld is. En dan Romeine 8 vers 31. Wat sal ons dan van al hierdie dinge sê? As God vir ons is,
wie kan teen ons wees? Die Here is die God wat jou sien. El Roi. Dankie daarvoor, Here. Amen.